In die Tonnelsport oomblik is dit Crystal Palace wat geskiedenis gemaak het. Dis op die sokkerveld. Crystal Palace, hulle wen die FA Cup. Hulle wen dit vir die eerste keer wat hulle 'n groot titel wen in hulle geskiedenis van 120 jaar. Hulle het nog nooit die FA Cup gewen nie, ook nog nooit die Engelse Premier Liga gewen nie. Briljante vertoning deur Crystal Palace. Hulle klop vir Manchester City in die eindstryd by Wembley. En dit was 'n baie moeilike wedstryd vir hulle. In die einde moes hulle erg verdedig om die 1-0 voorsprong te behou, maar hulle wen vir Manchester City en dit is hulle eerste titel ooit. Dit was al in die 16de minuut wat Crystal Palace 'n doel aangeteken het. Dit was Eberechi Eze wat daar die bal in die net ingeskop het en dit was 'n baie goeie verdediging vir die res van die wedstryd, veral die man wat in die doellok verdedig. Dit is Dean Henderson vir Crystal Palace wat een van die groot sterre was vir Crystal Palace in hulle wen. Hulle het twee vorige FA Cup finale verloor. Hulle het in 1990 en in 2016 teen Manchester United in eindstryde verloor. So dis 'n briljante prestasie vir Crystal Palace, die kampioene vir 2025. In die vroue deel van die FA Cup, dit was Chelsea wat hulle dominerende sokkervertoning in die vroue deel van Engelse sokker volgehou het. Hulle klop vir Manchester United in die eindstryd baie maklik met 3-0 en dit is hulle sesde titel, FA beker, FA Cup titel wat Chelsea se vroue ingepalm het. So 2025 wenners hierdie jaar, die manswenners Crystal Palace, die vroue wenners is Chelsea.